is tyd vir volgens koerantbesprekings en Andries Cornelissen sluit volgens ons aan. Goeiemôre Andries. Môre Jennifer. Meneer. Micro. Andries, ons begin net gou by 'n saakie wat jy nou al lank terug eintlik gesê het die bokke gaan wen. O ja, dit was maar 29 Augustus het ons die voorspelling gemaak, verstaan jy dit is. Ek dink na aanleiding van die Twickenham oorwinning oor die All Blacks, ja. Jy weet ons het hulle chirurgies uitmekaar uitgehaal. Ja. En na aanleiding daarvan, verstaan jy, kon 'n mens nie anders as om te voorspel dat die Springbokke weer op 28 Oktober die Wêreldbeker sal in die lig hou nie. So jy sien van daai tannies met die karavaan en die glasbal. Nee, dit is tot nou jy weet hierdie goed is maar jy weet jy dis ook 'n raaiskoot in die donker, nê? Jy weet goed werk nie altyd so uit. Jy is 'n journalist, jy kan nie raai in die donker nie. Soms is goed raaiskoot in die donker, maar nee, dit was hierdie is jy weet ek dink ons het gesien met Ninaber en Rassie se die plan wat ons op Twickenham gehad het met die All Blacks. Jy weet die feit dat hulle daai wedstrydplan aan mekaar kon sit en dat ons dit so suksesvol kon uitvoer. Weet ons het ek dink ons moet as Suid-Afrikaanse rugby ondersteuners moet ons waarskynlik 'n belastingkorter vir pyn en lyding of iets kry, verstaan jy? Drie wedstryde na mekaar 1 punt is net nie dis net nie aanvaarbaar nie. Ek dink ons moet die Springbokke moet aangespreek word oor dat dit 1 punt is in 3 wedstryde. So maar dit was die interessante ding is ek dink ons gaan sien hoe die Springbok bestuur ontwikkel van hier af nou. Jy weet ons weet nou dat Ninaber is nou uit. Jy weet hoe presies gaan ons nou van hier af vorentoe? Jy weet waar pas Rassie in en weet al daai tipe van. Maar die feit dat hulle as 'n briljante span met 'n plan kon werk en dat die spelers dit kon uitvoer. Ek dink dit is waar die dis 'n bietjie van 'n positiewe van die storie ook lê. 'n Waterskellings oomblik van hier af. Korrek. Ja, ek dink vir Suid-Afrikaanse rugby is hierdie 'n geweldige groot oomblik. Ja. Terwyl ons nou rugby praat. Die weet om die dood eenvoudige rede van ek dink jy weet hierdie wêreldbeker het 'n baie groter tipe van golf van rugby ondersteuning losgelaat in Suid-Afrika. En nou is dit die rugbybase en dit is in hulle hande om hierdie te behou. Ja. Hierdie momentum te behou. Jy weet die kulissies en die rolmodelle wat hulle is en die ander spelers in die groep, jy weet dat ons daai momentum kan hou om nuwe vriende vir rugby in Suid-Afrika te werk. Hoorie Andries, so gaan die president nou vir ons sê ons het 'n vakansiedag. Ons sal nou vanaand hoor, ek sien hy spreek ons nou toe vanaand 8:00. Ek hoop nie ons moet maskers dra van môre. Want dis 'n probleem want die meeste mense gaan vandag in elk geval nie vir werk op daai. Mense gaan in elk geval ja, maar die ding is dat jy weet hy praat nou vanaand. Daar was half tong in die kies geweest die ding van die weet maar ons gaan 'n openbare vakansiedag hê as die Springbokke die Wêreldbeker wen. Kom ons kyk nou waarmee kom hy voor in dag, jy weet ons het reeds geweldig baie vakansie daar. Ja. Weet ons ekonomie kan eintlik nie bekostig om nou nog 'n vakansiedag te vind nie. So kom ons kyk maar wat waarmee die president voor in dag kom. Dalk jy weet as jy kyk na hierdie week is nou die Springbokke kom môre terug. Hulle is hier in omgewing van 12:00 terug in Suid-Afrika. Daar sal 'n nuuskonferensie wees met Kulisi en die afrigter Ninaber en dan is daar nou die toer wat begin donderdag in Pretoria, deur Johannesburg en Soweto en dan eindig dit by die FNB stadion. En dan is daar die Vrydag is dit Kaapstad, gevolg deur Durban Saterdag die 4de en dan die 5de is hulle oos Londen in die Oos-Kaap. Jy weet so dalk is daar Bok Vrydag is dalk 'n vakansiedag. Wie weet. OK, goed, so ons sal nou maar kyk wat daar gebeur. Ons kyk wat die president vir ons vertel vanaand. Ja, dalk sê hy net ag man, hy het net gegrap. Dalk is hy net nog steeds verskriklik opgewonde oor Stade France en die oorwinning. Jy sien dan nou. Hoorie, maar goeie nuus wel is dat ons minder vir petrol gaan betaal. Ja, kyk, die goeie nuus hierdie week, ons begin hierdie week met die goeie nuus totdat die begroting Woensdag kom, dan weet ek nie waar of dit daar gaan stop nie. Maar minstens ons praat op die oomblik van petrolpryse van R2 per liter. En diesel van meer as 'n rand per liter is nou nog nie amptelik aangekondig nie, maar dit is wat die oorverhaling is. So daar kom minstens goeie nuus vir natuurlik die dieselpryse is belangrik, die vervoer van goedere, kragopwekkers, jy weet wat al die diesel gebruik en Eskom wat baie diesel verbrand. So minstens teen Woensdag gaan ons 'n bietjie goeie nuus kry wat die petrolprys aanbetref, hopelik al vandag. Maar soos ek sê, dan Woensdag kom die medium termyn begroting en daar kan nie goeie nuus in daardie begroting wees nie. Nee, ek dink daar is baie kommer uitgespreek al klaar oor die begroting en wat gesê gaan word. Ek weet ek is nie blik nie minister van finansies nie. Ek was nog nooit so dankbaar dat ek hy is nie. Die ding is dat hy het nie geld om te spandeer nie en hulle moet gaan nog boonop met hulle nog gaan bespaar ook op plekke. Jy weet, so daar's dis nie net van die geld wat nie daar is om te bestee nie, dit is jy moet nog gaan soek waar om te spaar ook. Maar nou dat ons nou klaar is met die goeie nuus, Andries, beerdkrag is terug. Ja, maar wat het jy gedink 9 dae later? Jy weet, die Wêreldbeker is nou verby, ons het klaar gewen. So ja, beerdkrag is terug, fase 2 deur die dag, fase 3 in die aand. Jy het ons nou gesien, die winter is terug. Jy weet, ons is weer terug in ons winterpyjamas hier in
laat Oktober, begin November. So, die koue weer speel natuurlijk ook een rol. So, hulle verwacht dat die, weet, daar groter druk gaan wees op die stelsel. En hulle moet nou weer hulle noodreserves vervang, daar het weer goeikies gebreek. Weet, daar is altijd ietsie wat, waar die wiele afval. So, hulle werk ook aan een paar stukkende goeikies. Ek krijg hoop, ons is een paar stappe voor in te met die beerdkrag. En maar dalk het ek nou te gewoond geraak aan die 9 dae wat ek beerdkrag vry was. Want toe ons nou klaar saterdag, toe het ek gestrand 8 uur en volgend 4 uur toe ek weer moes opstaan. Hmm. So ek kan sommer voel in my gemoed hoe ek dit gaan doen. Ja, welkom terug aan beerdkrag. Ja. Dinge gaan nie goed by Unisa nie. Kyk, die ding is, die minister het weer eens die afkondiging gepubliseer om Unisa onder administratie te plaas. Nou, Unisa het voor die hof toe gegaan, is duidelik, jy weet, die groot gevecht tussen die departement en Unisa aan die gang. Die verslag oor die korrupsie en die wanbesteding en goed was net, jy weet, dis duidelik dat daar is vreemde karakters in beheer daar by Unisa. Mense wat dink dat hierdie is hulle eie private beursie, oor die manier waarop geld bestee word. Dis slecht, die tydsberekening natuurlijk, jy weet, is examentyd. En Aaron Rensburg, wat deur die minister aangestel is om die administrateur te wees, hy is een baie, baie ervare, jy weet, universiteitsman, as jy nou so na hom kan verwys, en voormalige rector van die Universiteit van Johannesburg. So, jy weet, dit gaan nou interessant wees om te sien, want daar was een hofbevel, hulle sê, daai hofbevel is nog steeds van krag, eindelijk is hierdie saak nog sub judice, en die minister het sommer net weer besluit, hy gaan, jy weet, die afkondiging maak, dat hulle word onder administratie geplaas. Vreemd, jy weet, dit lyk vir my asof ons die man probeer om sy stempel af te druk, dat hy is in beheer, en Unisa's argument is net, maar ons het 'n hofbevel gekry wat jou gekeer het om ons onder administratie te plaas. So, wat het nou verander in hierdie proces? Ja. Wat is die pad vorentoe vir albei entiteit, vir die minister en vir Unisa nou? Kyk, is duidelik, daar is 'n skoonmaakproces nodig. Dit lyk net vir my asof die prosedures binnen die departement het nie heeltemal verloop soos wat het moes nie. Die tydsberekening was dalk 'n bietjie voortydig. En dit is hoekom hulle die hofbevel gekry het. So, die ding is die departement moet nou maar deur die stappe gaan. Hulle moet deur die proces gaan om Unisa onder administratie te plaas. En natuurlik, jy weet hoe groot is Unisa. Dit is 'n enorme instelling. En het ding moet reggeruk word daar. Daar is nie, hoe langer jy met hierdie goed rondspeel, hoe groter is die skade wat aangerig word. Hier is een van die ministers wat mens oor wonder na volgende jaar se verkiesing of hy steeds sy posisie sal hou, want baie mense was nogal uitgesproke of blykende man die regtig sy werk goed doen op hierdie stadium. So dalk is dit 'n manier vir hom om iets te doen voor volgende jaar. Kyk, saam met hom is daar 'n hele rits ander wat hierdie debat moet voer oor of hulle werk kan doen of nie. So, weet, tussen Gwede Mantashe en hom en Kotwa en, ja, noem hulle allemaal op, verstaan jy? So, in Zemande is die SHKP vleel, so, jy weet, so, hy is deel van daardie alliantie groepie. En dis eindelijk maar ek dink wat hom tot nou toe nog, weet, dis die drie partij alliantie is, hy is die SHKP se gezicht daar. En dit maak hom amper onvervangbaar, nee, vir die ANC. Nee, dit is tyd dat die ding is dat van hierdie gaan moet aanbeweeg. Weer die tyd het gekom dat weet na 2024 kan ons nie nog sit met die hoeveelheid dooie hout wat daar in die kabinet is nie. Maar hierdie is alles afhanklik van die drie partye alliansie. Die Unis en die SHKP en die ANC, hulle moet mekaar op 'n stadium uithelp met iets. Dis maar hoe die politiek werk. So so al is dit nou dryfhout, ek weet nie, ek sien hom nie gaan nie. Ja, maar dalk is daar nuwe gesigte. Jy moet onthou, dit is weer selfs by die SHKP moet daar nuwe gesigte ook kom. En jy weet, Bulletin se mande is daarom nou al, jy weet, geruime tyd met ons en dis dalk nou tyd vir pensioen. Ja, dit is nogal, dit gaan interessant wees. Dalk word hy net geskuif na iets anders toe, soos die minister van sportkunse kultuur, want as mense weet nie, dan skuif hulle sportkunse kultuur toe. Ja, minister van handel en nywerheid. Ek wil net vir jou vra, minister van onderwys en innovasie. Is dit nie innovering nie? Dit word al twee word gebruik, maar innovering klink daarom net bietjie beter. Ja, innovering klink net minder Engels, maar ja. Ek vra maar net, dit is maar net 'n klein dingetjie wat ek bewonder. Innovering sou beter wees. Ja. Nou, ek wil net vir julle sê, ons het nou vroeër gepraat oor die rugby, ons het gepraat oor al die sporte wat gewen het en die wat nog moet speel. Dankie Daleen vir jou boodskap wat ingekom het, want sy het ook net laat weet dat ons hokkiespanne ook tans speel. En ons met hulle geluk wens. Speel tans die African Hockey Road to Paris om te kwalifiseer vir die Olimpiese Spele. En die vrouespan het vir Zimbabwe 10-0 gewen, as ook die manspan. Hulle het ook vir Zimbabwe 10-0 gewen. So, wag, ek sien ons spanne doen goed. Ek het gister gesien, hulle speel daar op Tikkies se
se Astro, maar daar was meer wind as wat daar enigiets anders was. Dit was 'n verskriklike storm. Maar ons vat die wen, ons is baie trots op hulle ook. Andries, dan moet ons selfs oor die matriek eindeksamen wat vandag begin. Ja, met Engels. Van alle dinge. Die minister het gister 'n nuuskonferensie gehou. Die interessante ding is hulle sê dat hierdie klas, die klas van 2023 is eintlik die wat die slegste getref is deur die pandemie. Ja. Weet, hulle was in 2020 in graad 9, so staan dit 7. Ja. 60% van hulle onderrigtyd het verlore gegaan. En dit was die natuurlik dis nie die jaar wat jy jou vakke moet kies. So jy weet ook interessant is daar as jy dit vergelyk met die matrikulante die syfers is daar hierdie jaar 34626 minder kandidate as verlede jaar. Sure. Minder. Minder. Daar is 717377 kandidate wat geregistreer is om te stem. Ag, nie te stem. Ons is klaar by die verkiesing yeah. om die eindeksamen te skryf. En praat van 207 vraestelle, 72500 toesighouers en 52500 nasieners. En natuurlik geweldig baie senuweeagtige ouers by die huis. Natuurlik. Baie duisend. Hoorie, maar dis nie die enigste ding wat die minister gister gesê het nie, want ek sien hier in netwerk 24 sy het uitgevaard teen mense wat die Ebella wet kritiseer. En ek haal aan, sy sê die wysiging stel sommige van die kernuitdagings reg wat al jare lank die vordering van die onderwys ekosisteem belemmer. En dan sy so ook aangaan, dan sê sy ek herhaal dat skoolbeheerliggame se magte nie weggeneem gaan word nie. Die feit dat taal en toelatingsbeleid uitsluitlik bepaal en beoordeel word deur skoolbeheerliggame met 'n vetoregte sonder wigte en teenwigte het gelei tot die misbruik van sulke magte. Dis nou deur die beheerliggame. So is leerlinge by van daardie skole uitgesluit deur diskriminerende praktyke soos ras, vermoë van ouers om skoolgeld te betaal, akademiese prestasie en sportvermoëns. So as iemand nie skoolgeld kan betaal nie dan is hulle weggewys. Dis wat sy sê. Dis wat sy sê, ja. So, ja, ek dink sy leef in 'n sy moet dalk 'n bietjie nader aan die grondvlak beweeg van hierdie skole wat sy teiken, want ek dink dit is waar haar probleem lê. Ek dink die minister en haar departement se probleem is ek dink hulle het nie regtig weet hulle het hierdie idee van wat by hierdie skole ja, Afrikaanse skole wat by hierdie skole aangaan en ek dink hulle is heeltemal in die praktyk naby genoeg om werklik te verstaan dat dit die beskuldigings wat hulle maak is eintlik totaal ongegrond nie. Maar dis 'n maklike manier om, jy weet, iemand te kritiseer en iemand te teiken as jy nie werklik weet nie. Dan is dit maklik om vooropgestelde idees te hê oor hulle gebruik net taal en ras om ander kinders uit die skool uit te hou. Dis nie so 'n eenvoudige proses nie. Nee, ek dink ook jy is so eenvoudig om heeltemal seker te maak 'n skool presteer suksesvol en alles loop vir glad nie. Dit vat nogals baie van 'n skool se ja. Mense om 'n skool te laat werk. En dit is ook baie skole het allerlei projekte en goed aan juis om ja, Sukkelende ouers te help. Dis nie 'n ding van kan jy die skoolfonds bekostig? Ja. Nee, ek kan nie, maar dan kan jy nie jou kind nie in die skool sit nie. Dit word net nie so gedoen nie. So ek dink die minister moet dit dalk 'n bietjie huiswerk beter doen. Andries, kom ons praat oor die ANC want dit gaan nie goed nie volgens die peilings. Ja, kyk, hierdie is nou 3 peilings en dan gee dit mense 'n bietjie beter van 'n idee, jy weet, want dit is nou nie net een, jy weet, wat half 'n uitskieter is nie. Nou ja, die 3 verskil nie, hulle verskil, maar hulle is naastenby, jy weet, in die selfde omgewing. As jy praat van die ANC, jy weet Ipsos wat 43%, die SRF sinne wat 45% en die Brentus peiling wat sy 41. So dis naastenby in daai omgewing. Jy weet, dis ergens tussen 40 en 45, sou ja, Mens kon sê. En ja, nou die interessante ding is ons is altyd terug na hierdie ding, jy weet, selfs al tel jy al hierdie steen van die veelparty handves by mekaar, jy weet, kom hulle ook maar uit hier by 43%. So jy weet, hoe meer jy na hierdie peilings kyk, dan sien jy dat die EFF is die koningmaker. Maak nie saak hoe jy na al hierdie goed kyk nie. Weet, op die ou einde is die EFF die ene wat as al hierdie syfers akkuraat is en dis hoe die verkiesingsuitslag lyk, dan is die EFF is die ene wat gaan besluit wie is die volgende regering. En ek weet nie of dit regtig is dat 'n mens daardie tipe van mag in die hande van Julius Malema. Jy weet, dit is net nie 'n eerlike party nie. As jy sien selfs jy weet, jy kyk na hierdie peilings en dan kyk jy na waar die EFF se steun, jy weet, hulle is redelik jy weet, wisselvallig. Ja. Maar ja, wil jy regtig hê dat Julius Malema en sy party die een moet wees wat besluit hoe lyk die volgende regering? As jy nou na die peilings kyk, die ANC se steun neem af, die DA se steun neem toe volgens daai peilings, is dit reg? Ja, dis relatief, jy weet, dis relatief as jy die foutmarges in goed by my, ja, by my weet insit dan ja, dit is jy weet, dis 'n
dis redelijk stabiel, kom ons sê so. Waar die EFF is nog aan die groei. Wat nou interessant was in die volgende artikel wat nou daarby aansluit en jy praat nou oor die EFF, is, jy weet, kry die EFF van die ANC stemme as hulle in 'n koalisie is? Is dit goed vir die ANC om in 'n koalisie met die EFF te wees? Kyk, dis nou wat daar's 'n denkproses aan die gang in die ANC. David Makuda, die ANC se hoof van politieke opleiding, hy het 'n voorlegging gemaak. Hulle weet die ding is dat wat hulle gesien het is, weet daar's heel wat kommer in die Ramaphosa geleedere oor hierdie koalisies wat hulle het in die metro saam met die EFF. Ja. Wat die EFF basies doen is hulle is besig om weg te kalf aan die ANC se steun. Hulle teiken die ANC se ondersteuners. So jy weet daar's nou hierdie denkproses aan die gang binne in die ANC is dit nou tyd om vir die EFF te sê tata, ons wil nie saam met julle in 'n koalisie wees. Raak die EFF nou 'n gevaarlike opposisie? Wel, die ding is dit basies wat jy doen is jy weet hulle die EFF ingelaat in die regering in. Ja. Dit is wat die ANC gedoen het. En dis duidelik dat jy weet eintlik al hoekom die EFF daar is om die ANC verder weg te vreet. Besef hulle dit nou eers? Wel, dit het hulle rukkie gevat, jy weet nou word daar hulle gaan nou kyk na voorstelle en dan gaan dit nou terug na die leierskap toe en dan gaan hulle besluit maar wil ons nog saam met hierdie mense in 'n koalisie wees. Want hulle praat ook in daai artikel oor nie net dit nie, maar oor die feit dat van die EFF se waardes en hulle waardes vreemd as ons oor waardes praat, nie heeltemal dieselfde is nie. Ja, jy sien die ding is dit lyk vir my asof Panjazel en Sofie redelik, jy weet, hierdie EFF koalisies by die agterdeur in laat sluip het. Met sy eie agenda natuurlik ook. Die ander ding daarvan is, jy weet, dat die ANC het nêrens beheer gevat nie. Jy weet, onthou, hulle het hierdie koalisies gevorm saam met die EFF en dan is hulle vir een of ander kleiner party met een raadslid, ja. Verstaan jy, is dan skielik die burgemeester. So daar's, jy weet, is ook nie asof dit enige vertroue inboesem nie. So die ANC, jy weet, wie is nou eintlik in beheer? Ja, die ANC sit met burgemeesterskomitee lede en hulle het belangrike poste, maar jy weet, wat presies, dis nie asof hulle regeer nie. So jy het nou hierdie los koalisie saam met die EFF en ander vreemde partye. So jy weet duidelik is daar nou 'n bietjie van 'n langer termyn denkproses aan die gang want die ANC verf homself in 'n hoek hier. Ja. Want jy weet as jy nou saam met die EFF in 'n koalisie is, hoekom gaan jy nie na die verkiesing saam met hulle in 'n koalisie wees? David Makora noem hulle 'n proto-fasistiese party. Ja. Wat anders is as wat hy sê. Ek sou eerder parasitisme gebruik het, maar ja, proto-fasistiese party. Dis interessant dat dan nou eers daarna gekyk word. 'N Mens wil en hy beskuldig ook die EFF van embedded corruption practices, soos hy sê. Ja, maar jy sien die ding is jy moet onthou dis daai ding van die vyand van my, ja. Vyand is my vriend. Ja. So hulle weet hierdie was 'n ding van ons hou die DA uit. So nou het jy weet die EFF is die vyand van die DA, so nou gaan ons saam met die EFF want ons wil net nie die DA. Ja. En duidelik leer die ANC nou 'n paar lessies. Ja. Andries, ons het so 'n minuut oor, maar ons moet gesels oor die polisie bloei geld, maar tig voorhore verminder. Ja, dis 'n baie interessante ding hierdie. As jy kyk na die 2022-23 boekjaar, het die polisie 647,9 miljoen rand uitbetaal. Ja. Aan siviele eise. Teenoor die 106 miljoen in die 2011-2012 boekjaar. Nou jy weet die polisie, ons praat van hulle het nie genoeg hulpbronne nie en daar's nie genoeg geld nie en sulke goed, maar dis duidelik dat daar, jy weet, en dan in terselfdertyd word daar gesê dat die dissiplinêre prosesse het afgeneem met iets so 67% of so iets. Ja, 67% afgeneem. So die ding is dat hierdie gaan hoofsaaklik oor onwettige onregmatige arrestasies. So met ander woorde, nou word jy in hegtenis geneem en dan stel jy eis teen die polisie in en dan betaal hulle vir jou nou 'n troosgeldjie, verstaan jy, of jy wen in die hof teen hulle en jy siviele eis en jy word uitbetaal. Nou jy weet hierdie bedrag, jy kan jouself nou indink, wat is hierdie, jy weet in hierdie stadium is die totale bedrag van eise teen die polisie is groter as sy begroting. Die eise teen die polisie is nou op die oomblik 108 miljard rand se hangende eise. En die meer is die polisie se 102,5 miljard rand begroting vir die huidige boekjaar. En dit is aan siviele eise. En ek dink dis hoekom dit my bekommer het, die feit dat die tigstappe soveel verminder met 67%, ja. Maar ons betaal net meer. So waar is die weer eens verantwoordelikheid neem vir foute wat ons maak? Dis die verantwoordbaarheid waarvan ons die hele tyd praat, verstaan jy, van ja. Wie word verantwoordelik gehou vir hierdie? As jy dan nou die ding is dat onder andere word daar gesê maar die polisie word gemeet aan arrestasies. Jy weet hulle suksessyfer. Ja. Nou die ding is die probleem is dat dit help nie, jy het 'n suksessyfer van arrestasies en dan kos jy honderde miljoene aan
onregmatige hegtenis nie. Arresteer jy die regte persoon vir die regte ding ook. Ja. Andries, baie dankie vir die saamgesels. Ons het daar met goeie nuus begin, daarom nie so goed geëindig nie, maar ons het met goeie nuus begin, maar dankie vir die saamgesels. Altyd lekker.